Lucinda kom vandag vir my kuier. Dis 'n warm dag in die Paarl en ek wil verseker haar vermoëns op die pad toets met 'n lekker ligte draffie en as ek sien sy's 100%, gaan ek verseker vir haar uitdaag. Hallo mooi meisie. Hallo Olivia. Dis so lekker om vir jou hier in die oop lig te hê. Hoe gaan dit? Die goeie nuus is I'm still alive. En dan die slegte een is ek het 'n bietjie verkoue gehad. Okay. Maar ek het lekker kruie gedrink, 'n bietjie wille als, 'n bietjie wynryk, Jantjie Berg gemeng met 'n bietjie dassie. Wie gee toe vir jou die konkoksie? My mamma. Wys nou ons regtig ou mense raad. Perfek, net 2 dae toe ek piekfyn. Na die 2 dae, toe gaan hardloop ek weer 5 km. Ek het gestap en gehardloop, gestap en gehardloop. Lucinda, ek is so trots op die feit dat jy wil oefen, ten spyte van die feit dat jy siek is. Maar onthou net, dis glad nie gesond nie. So gebruik daai tyd wanneer jy jou liggaam daai kans gee om te herstel en te rus. Dan gaan jy weer uitsien na jou oefening en jy gaan sterker terugkom. Maar wanneer ons probeer om deur te druk en te oefen wanneer ons siek is, maak ons onsself seer. Ek push my liggaam sommige tyd tot op 'n edge waar hy nie meer kan nie. Dan switch my liggaam af, dan wil hy niks aan my hoor. Ek het 'n lekker sessie vir jou vandag. Ek hoop by die sessie gaan hy vir my soos 'n hond laat hardloop met 'n oop met 'n tong wat buite hang. Jy weet mos ek soek vir jou ongemaklik, want dis wanneer die verandering plaasvind. So vandag gaan ons rustig begin. Ek wil seker maak jy's regtig okay, jou longe en alles voel fyn. En as jy vir my sê jy's reg, gaan ek jou so 'n bietjie uitdaag. Let's do this. Let's go. Ek wil verseker vandag gaan draf om vir te wys wat is die verskillende maniere hoe jy draf deel van jou oefening kan maak. En soms as jy voel jy het baie krag en jy wil lekker wild gaan, kan jy 'n bietjie wilde doen. So ek wil vir wys hoe kan jy draf gebruik en dit nog steeds opspice. Wat is sprints? Yes. Ons nou Olivia, nou moet ek my alles gee. Toe dink ek, hoe moet ek my alles gee by sprints? En hier sê die vrou hardloop. Hardloop vinnig. Moet skrik ek. Maar dan moet ek nou nog vinniger hardloop as my opwarm. Lucinda gaan verseker môre haar bene en haar boude voel en dit gaan 'n goeie seer wees. Dit was vir my uitputting geweest. Want ek kon toe niks doen nie, want sy het gesê, jy gaan dit 5 keer doen, jy gee jou beste. Ja, dit het so vinnig geklop. Ek was so bang ek kon 'n hartaanval kry. Ons hardloop, let's go. There we go, trek weg. That's it, that's it, that's it. Na die sprints toe sê sy ons gaan nou 'n bult gaan soek. O, jene Olivia. Dis so warm, daar is nie 'n boom nie en jy wil nou hê ek moet bult of wat? Arms in. That's it, that's it. Beautiful. Nog, come on. Nee, o, Olivia, dit was hom nou nie lekker nie. Let's go, let's go, let's go. Arms in. Yes, awesome, that's it. Ek het op 'n stadium soos 'n koei geskree. Want toe kon ek nie meer nie. Come on, you can do this. Toe kon my bene nie meer nie, maar ek moes maar net, want sy skree altyd, gee jou laaste, gee jou laaste. All the way, all the way, all the way. That's how you do it. Yes! Yes! Lucinda het absoluut fantasties gedoen vandag. Lucinda doen altyd fantasties. Daar is geen huiwer en terughou by daai vrou nie. Ek moet vir Lucinda keer. So proud of you. Jy moet seer wees, my skat. Dis hoe jy weet het gewerk. Volgende 4 weke soek ek hierdie energie. Wanneer jy werk, Wens ek het daai spirit gehad. Het goed gedoen, my skat. Het verskriklik goed gedoen.